Professor Philip Strydom van die departement veekunde by die Universiteit van Stellenbosch is hier by die veeskool by die LRF om te praat oor klassifikasie en gradering van vleis. Hy is 'n vleiskundige en daarom is hy die regte persoon om hier te praat en hy doen ook al vir baie lank navorsing hieroor. Nou Philip, kom ons begin reg by die begin. Klassifikasie, gradering. Wat is die verskil en wat het ons? Ons het 'n klassifikasiestelsel op die oomblik. Dit kom uit die 90's uit, toe ons nog 'n gereguleerde stelsel gehad het. En ons klassifikasiestelsel beskryf net die karkas in terme van die opbrengs en moontlik die ouderdom van die karkas. So ons kyk na vetheid, bouvorm en ons kyk na die ouderdom van die karkas wat of die ouderdom van die dier wat eintlik maar net sê kom hy uit die voerkraal uit of is hy 'n ouer dier. Belangrik van 'n klassifikasiestelsel teenoor 'n graderingsstelsel is dat die een beskryf net, terwyl dit is klassifikasie, graderingsstelsel rangeer. So hy sê die een is beter as 'n ander een. Klassifikasiestelsel doen ons dit nie. Die rede hoekom ons aan 'n graderingsstelsel wil hê, is om eintlik by die verbruiker uit te kom sodat ons die finale produk of die verwagte eetkwaliteit kan beskryf en verskillende grade daaraan toe te ken. En tot 'n mate kan voorspel. Kan voorspel, dit is eintlik op en neerkom. Ja. Ons moet 'n model gebruik. Want dit is 'n probleem, nee. Jy kan vandag by die restaurant dieselfde snit bestel as môre en twee verskillende ervarings daarvan kry. Dis korrek, ons het 'n opname gedoen hier in 2012 daar rond waar ons sommer self vleis oor tyd gaan koop net soos 'n verbruiker van verskillende plekke en ons het dit getoets in terme van sagtheid. En dit was alles A-klas vleis. Met ander woorde, in ons klassifikasiestelsel het dit uit dieselfde omgewing uitgekom. En daar was 'n geweldige variasie. En dit is as gevolg af van dat in ons gedereguleerde stelsel, omdat elke ou sy eie insette kan maak in terme van genetika, produksie, omskakeling van vleis na spier na vleis in die abattoir en so aan, speel daar verskillende faktore 'n rol wat uiteindelik die eetkwaliteit gaan bepaal. En dit word nie beskryf. Jy kan dit nie beskryf met 'n klassifikasiestelsel soos wat ons hom nou het nie. Want dit was nie daarvoor bedoel nie. Hy het heeltemal 'n ander doel gehad. En daarom het jy 'n meganisme nodig waar jy al hierdie faktore inbou en sodat jy kan voorspel hoe die verbruiker daardie eetervaring gaan hê en dit dan op 'n pakkie of op 'n boks vleis kan sit sodat hy kan weet waarvoor hy betaal. Maak nie saak wat dit is nie. As dit in die middel van die week vleis is, soos die middel van die week wyn, dan sal hy minder daarvoor betaal teenoor 'n restaurant tipe snit. Ja. Nou, maar die ding kom al 'n lang pad, nee, die hele gradering kom 'n lang pad en daar's ondersoeke gedoen en daar's by verskillende lande gaan kers opsteek. In Australië onder andere het na vore gekom as een van die lande wat die mees omvattende graderingsstelsels het. Hoekom vorder ons nie? Dit is dalk 'n moeilike vraag. Ek dink dit is moeilik om die hele bedryf. Ek dink maar met enige iets soos naspeelbaarheid en allerlei dinge is dit elke keer 'n probleem. Jy moet al die rolspelers, elkeen het sy eie belange. En om 'n graderingsstelsel behoorlik te verstaan, daar is kyk, jy word in 'n sekere mate word jy gepenaliseer vir sekere goed en jy trek en jy in sekere goed te tel positiewe punte. Dit is hoe 'n graderingsstelsel moet werk, sodat jy uiteindelik 'n positiewe effek op die finale produk het. En moontlik is dit dat almal nie wil inkoop in Sweeds nie, want hy voel hy gaan nou aan die kortste end trek. Maar ek dink as 'n mens globaal daarna kyk, kan almal daarmee wen. Maar die werklike rede is ek nie seker nie en ek glo met ons nuwe herstrukturering van die rooi vleisbedryf onder die RMIS, gaan ons hierdie ding beter vasvat met die nuwe strategie en dalk hopelik vinniger vorentoe beweeg daarmee. Professor Philip Strydom van die Universiteit van Stellenbosch.